Luister gou 2 sekondes. Jesus, ek het vandag hierdie mooi woord. Toe Jesus op die aarde was, het hy rondgeloop en hy het oral so bedien en hy het mense gehelp. En jy het hoor een ding nooit gehoor nie. Hy het nooit gesê hierdie is 'n resep vir geluk nie. Hy bring geluk en dis hoe om gelukkig te wees en dis die resep vir geluk en geluk en geluk. Nee. Hy het net gesê, weet jy wat, ek sal vir jou vrede gee. Ek sal vir jou rus gee. Maar weet jy wat, as jy kyk wat is geluk, is 'n tydelike dopamien vir jou brein vir daai oomblik om net tevrede te wees. En dis nie sustainable nie. Dit kan nie aanhou nie. Want weet wat, kom ons vat 'n voorbeeld, jy vandag verjaar, jy's vandag so gelukkig, môre is jy back to normal as jy weer depressief. En want die Here het geweet dit is iets net wat tydelik gewees, maar vrede en rus is vir ewig. En God sê hy sal vir jou rus en vrede gee. En hoekom bring ek dit vandag op? Want weet jy wat, alles in die wêreld wat ons nou het, is daar om vir ons geluk te gee, want dis die vyand se manier om ons te besoedel en ons in ons gat te hou. Byvoorbeeld, drank maak ons net vir daai oomblik happy. Al hierdie goeders rond, slaap dalk maak jou tydelik gelukkig. Al hierdie goedjies, kos maak jou tydelik gelukkig, maar binne het jy nog steeds daai gat. Jy sit in daai gat, want daar's niks wat daai gat gaan vul nie behalwe God. Want net God gaan vir jou rus gee. Net God gaan jou brein rustig maak. Net God gaan al hierdie gedagtes kan vat wat die vyand jou besoedel. Wat die wêreld vir jou wys is fame en fortune en wat 'n 17-jarige ou geld maak en dan's jy soos, ja, ek werk al 40 jaar vir minimum wage, maar wanneer gaan ek daar kom? Wanneer is my deurbraak? En al hierdie goed maak jou depressed, want is tydelike geluk. Maar God sê, weet wat, ek sê enigste wat jou rus kan gee. En weet wat, jy moet na my toe kom, want ek vir jou, dit is groter as jy dink. En soms val ons in 'n storm en weet wat, God gebruik 'n storm wat die vyand oor jou lewe bring, nê, om ons wakker te maak. Want ons geneig om deur die lewe net te gaan, net te survive, net te aan die gang te bly, net daar te bestaan. Maar God sê weer, ek het soveel meer vir jou. Ek het vir jou gesê jy gaan nog meer dinge doen as my seun. Jy gaan meer berge verskuif. Jy gaan groter dinge doen. En ek moet 'n storm vat om jou oë wakker te maak en sê, my seun, weet jy, jy is nie net hier net om te bestaan nie. Daar's soveel meer in store vir jou. Jy kan soveel doen. Here sê, ek dink aan jou as meer as elke korreltjie op elke strand. Hoe amazing is dit? Wat vir my sê, God is obsessed met jou. Hy kan nie genoeg kry van jou nie. Al wat jy moet doen, is nader het aan hom en hy sal aan jou nader. Soek hom net in sy koninkryk. En al hierdie dinge van die wêreld wat die vyand wil probeer voor jou draai soos 'n bietjie sleutels, sal bygevoeg word. Jy hoef eers te vra nie. Weet jy wat, want God is aan jou kant. 'n Lekker dag.